Goeiemôre julle oukies. Dis so lekker dat ons vanmôre by mekaar kan wees. Ons begin vanmôre met 'n splinter nuwe tema. En die tema is die wonderwerke in die Ou Testament. En ons gaan vanmôre praat oor Noag en die groot vloed. Maar voordat ons begin, kom ons dit net so dan maak ons oogies. Liewe Here, baie dankie vir 'n wonderlike dag wat U vir ons gee. Dankie dat ons sommer vanmôre kan saamkuier. En dankie dat ons weer vanmôre die story van Noag kan hoor. En Here, en wat dit beteken om gehoorsaam te wees. Gaan asseblief met ons vanmôre en hou ons asseblief naby aan die hart. Amen. Hallo, Noag. Môre kat, hoe gaan dit met jou? Nee, lekker met jou. Dit gaan baie lekker. Wat maak jy? Ek kap. Wat kap jy? Ek kap die ark aan mekaar. Wat is 'n ark? Ag, kat. Dit lyk vir my jy's ook nie baie slim nie. 'n Ark is 'n groot boot wat gebou word sodat al die diere kan inklim. Gaan ek saam gaan? As jy jouself gedra het, kan maar laat ek jou dan los want dit lyk of jy lank gaan besig wees met hierdie ding. Ek is al 120 jaar besig om hierdie ark te bou, kat. Dit lyk nie vir my so groot nie. Jy sal sien as jy binnekant kom hoe groot is die ark, kat. Dan kan jy maar lekker werk. Dankie, kat. Wie maak my so wakker? Ek is nou besig om te slaap en hier is 'n gekappery. Hallo dier, ek het opper gestrik toe ek jou sien. Wat maak jy, Noag? Nee, ek het net van kat vertel, dier. Ek is besig om 'n ark te bou. En 'n ark is 'n ding waar al die diere gaan. Hoekom sal jy 'n ark bou, Noag? Want die Here het vir my gevra ek moet 'n ark bou, dier. Want sien, daar gaan 'n groot vloed kom en die Here het gesê ek moet hom net vertrou. Al die mense lag vir my, nee. Jy het gesien lag die mense. Ja, maar jy is simpel. Daar's niks wolke nie. Wanneer gaan dit reën? Nee, maar dier, moenie bekommerd wees nie. Ek gaan net eers die ark bou. Kyk maar bou sagter want ek wil slaap. Dier, ek kan nie want ons moet klaar kry voor die reën kom. Asseblief, neem my op net in ag. Dier, ek sal, maar jy gaan eendag bly wees want jy gaan ook in die ark kom. Jy ark gaan groot genoeg wees vir almal. Hoe groot gaan hierdie ark wees? 137 meter. Okay. Van hier af tot aan die ander kant. OK, maar onthou, ek wil slaap. Jy gaan dit opmaak eendag vir my. Nee, okay. En julle sien, julle sal moet onthou. OK, dier. Julle sal nie glo wat gebeur het nie. Ek was net klaar met die ark toe begin daar groot donderwolke saampak. En toe kom die diere twee-twee uit die bos uit van oral af en hulle klim net in die ark en die Here het self die ark se deur toe gemaak. En toe het dit net verskriklik baie begin reën en reën en reën vir 40 dae en vir 40 nagte en die ark het op en op en op en op gestyg en ons was almal veilig binne in die ark. En toe dit baie dae gereën het en die ark gedryf het ophou reën, ons was nog steeds op die ark. En die golwe het gegaan. Môre beer. Hallo oom Noag. Hoe gaan dit met jou? Goed en met oom. Lekker, dankie beer. Beer, ek wil nog vir jou gevra het. Toe die wolke so saampak, hoe het dit dan gekom dat julle so twee-twee die bos uit gekom het? Oom, ek was nog besig, ek was nog besig om kos te soek en ewe skielik toe sê God vir my, ek het net 'n stem gehoor. Toe sê ek moet my vrou kry en ons moet gaan en ons moet daai rigting loop, ons sal 'n groot boot sien en 'n oom wat se naam Noag is. En toe sien ek vir oom en toe's ek baie bly want eers ek het nie van al hierdie water gehou nie. Maar beer, ek is so bly julle het gekom nie, want ek weet nie hoe al die diere bymekaar gemaak het nie. Ek's bly. God het vir julle gesê julle moet sommer self kom. Ja, dit voel amper of ek die lotto gewen het. Ag, ja, dis 'n passasiersboot hierdie, nê? Dis vakansie op die see. Ja, maar wat is ek weet nie wat gaan ek eet nie, want God het vir my gesê ek moenie die ander diere eet nie. So ek hoop jy het onthou vir my kos in te pak. Oeps. En God het sy belofte nagekom. Toe dit ophou reën het daar 'n reënboog verskyn, want God het beloof dat hy 'n teken sal gee dat hy nooit weer so baie water op die aarde sal stuur nie en hy het 'n belofte gemaak dat hy vir my en my familie en die diere sou red. So die reënboog was God se teken dat God sy belofte nagekom het. Kom Zebra, julle kan nou maar uitklim. Waar is jou vrou? Dis droë grond. Die Here het vir ons die water laat sap. Nou sê die Here ons kan weer met vreugde lewe. Ooh, weet jy gebeur dis droë grond. Ek sien nog steeds baie water. Nee, maar Zebra, moenie bang wees nie. Jy sal sien die boot staan bo op droë grond en as jy net versigtig uitklim, hierdie water sal nog wegraak.
En dan kan ons weer al die grasies van groeien, het gaan weer goed wees. Maar kom nou, jullie kan niet terwijl die boot op die grond is nog daar in die aard blij nie. Ek weet het was lekker, maar jullie moet nou uitklim hoor. Ja, maar het begin hier binnen stink ook, so ek is nou uiteindelijk blij, ons kan nou weer uitkom. Dit is een fantastische ding. Jullie ookies, wat een les het ons vanmorgen geleer? Die Heer het vir Noah gesê, hy moet die aard bou. En Noah het die Heere geglo, hy het die aard gebou. Alhoewel al die mense vir hom gelag het. En so toe die aard klaar was, het daar reën gekom en God het al die dieren gestuur om in die ark te klim en God self het die deur van die ark gesluit. En so het God sy belofte nagekom aan Noag en sy familie, omdat hulle gehoorsaam was. En al die mense, toe het begin reën het verdrink, want hulle was slegte mense gewees. En hulle het seker maar gevra, Noag, geef ons een plekje, maar Noag het gesê, nee, die Heer het gesê, dis net ek en my familie en die dieren in die ark. En toe die Heer het laat ophou reën en die grond het droog geword, en toe kon Noag en sy familie en al die dieren uit die ark klim. En hulle kon Godse belofte, wat hy gemaakt het, vier. Hulle was allemaal baie blij. En onthou, God het een teken gegeen, dat hy nooit weer so baie water gaan gee om ons te verwoes nie. En die teken is hier die prachtige reënboog. So onthou, as God vir jou snaakse goedjies vra om te doen, moet jy miskien nie weer sê, Here, gaan het nie doen nie, want wat so gebeur het, as Noag gesê, nee Here, dis een baie snaakse ding, wat jy vir my vra, om hier in die middel waar niks water is, in die middel van die aarde, een boot te bou. En al die mense gaan vir my lag. Mens moet nie bang wees om Godse dinge te doen, alhoewel mense vir jou gaan lag nie. Ek hoop julle het hierdie les mooi geleer. Praat een bietjie met mekaar saam, van hoe groot die boot was, hoe lang Noag aan die ark gebou het, wat die dieren alles op die ark was, en wat sy teken het die Here gegee. Julle moet 'n lekker week hê. Ons sien mekaar volgende week.